die familiealtaar, Bybel lees, want ek sal in hierdie nag deur Egipteland trek en al die eersgeborenes in Egipteland tref, van mense sowel as van diere, en ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek, die Here. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egipteland tref nie. Eksodus 12 vers 12 tot 13. Boodskaplesing. Wanneer ek die bloed, die teken sien, sal ek by julle verbygaan. O, onthou, as daardie teken nie vertoon is nie, was selfs die verbond ongeldig. Dit is reg, die verbond was ongeldig. Daar was geen verbond solank daardie teken nie daar was nie. Die teken het vir die verbond gestaan. God het 'n verbond met hulle gemaak. Ja, meneer, maar die verbond was nie van krag tensy die teken daar was nie. Daar kon baie Jode gewees het wat gesê het, kom hier, ek het geen bloed aan my deur nie, maar ek wil vir jou iets wys. Ek is 'n besnyde Jood, ek is besny. Dit het niks beteken nie. Wanneer ek die bloed sien, wanneer ek die teken sien, jy mag sê ek is 'n Baptist, 'n Presbyterian, 'n Methodist of wat ook al jy wil wees, maar wanneer ek die teken sien, jy sê ek is 'n gelowige. My ma was 'n lid van hierdie kerk, my pa was 'n lid van hierdie kerk. Ek is van kleins af 'n lid daar. Dit beteken niks. Ek lieg nie, ek steel nie, ek doen dit nie. Dit beteken niks. Ek behoort aan Branham Tabernacle. Ek doen dit, dat en die ander. Ek glo die hele woord. Daardie Jode kon sê, ek glo Jehovah. Jy sou na die boodskap van die uur geluister het as jy dit gedoen het. Beslis, hulle het baie boodskappe gehad, maar dit was die boodskap van die uur. Sien, ek glo die boodskap van die uur. Ja, die bloed is teen die aand toegepas. Hulle kon gesê het, ek is 'n Jood. Mense sê vandag, ek is 'n Christen. Ek kan vir jou my lang lidmaatskap wys. Ek wil hê jy moet vir my sê waar ek ooit iets gesteel het, waar ek ooit in 'n geregshof was. Wys my waar ek ooit egbreek gepleeg het of ooit enige van hierdie dinge gedoen het. Wys my net een plek. Dit beteken nou niks. Nee, sien. Maak nie saak hoeveel moeilikheid hy gehad het nie. Die verbond is sonder werking. Dit is nie van krag nie. Jy sê wel, ek is 'n Bybelstudent. Ek gee nie om wat jy is nie. Sonder daardie teken is die toorn van God oor jou. Dit is reg. Dit het jou ingehaal. Ja, jou sondes sal jou uitvind. Die teken, 1 September 1963 deur William Marion Branham.